Liefde oorwin alles. 'n goddelike liefde wat alles oorwin. Ons lees uit 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 8. 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 8. Julle reg. Al sou ek die tale van mense en die engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of verleidende sambaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimennisse weet, ek daai te weer te word mekaar. En al die kennis, en al sou ek al die geloof hê, sodat ek werke kon versit, en ek het nie liefde nie, sou ek niks wees nie. En al sou ek al my goed uitdeel, en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie. Soek nie sy eie belang nie. Word nie verbitterd nie. Reken die kwaad nie toe nie. Is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles. Die liefde vergaan nimmer neer, maar profeseer. Hulle sal tot niet gaan, of tale, hulle sal ophou, of kennis, of sal tot niet gaan. Sien die inleiding, ek gaan 'n bietjie vir julle net so 'n bietjie verduidelik. Hierdie is 'n gedeelte, dit is so baie bekend, maar besef ons regtig die erns van 'n tekort aan liefde. Besef ons regtig waarom is liefde die middelpunt. Paulus skryf in 1 Korintiërs 13 aan 'n gemeente vol gawes en kennis, maar met min liefde. Hy wys dat sonder liefde alles leeg is. Ons is niks. In 1 Korintiërs 13 vers 1. As ek in die tale van mense en engele praat, maar ek het nie liefde nie, het ek 'n klinkende metaal of verleidende sambaal geword. Jy sien, dit is soos 'n leeblik wat geraas maak. Dit klink hard, maar binne is daar niks, hy's leeg. Soos geloof ook. Bediening en die kennis, sonder liefde is die blik ook leeg. Soos ons nie God se liefde in ons het nie, is ons leeg. Ons leef in 'n wêreld vol pyn, konflik, verdeeldheid. En baie vrae, wat kan werklik verander? Die Bybelse antwoord is duidelik. Kom ons lees in 1 Johannes 4 vers 8. 1 Johannes 4 vers 8. Hy wat nie liefde het nie, het God nie geken nie. Want God is liefde. Hoor mooi, God is liefde. Hy gee nie net liefde nie, hy is liefde. Waar God is, daar is liefde. En waar liefde is, daar is oorwinning. Liefde oorwin vrees. Kom ons lees in 1 Johannes 4 vers
18. In Johannes 4 vers 18. Daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. Volmaakte liefde dryf die vrees uit. Ons weet ons het God lief. Ons het vrede. 'n kind wat sy vader se hand vashou, vrees nie sommer in die donker nie, of as hy iewers heen moet gaan nie, want hoekom? Hy hou sy pa se hand vas. So hy gaan nie bang wees nie. En net so met ons ook nie bang wees, want ons hou, God het ons hou sy hand vas. So hy is die hele tyd saam met ons, want ons is veilig, hy is ons pa. 1 Korintiërs 13 wys vir ons hoe liefde moet lyk in die lewe. Kom ons kyk 'n bietjie na die eienskappe van liefde. Die liefde is lankmoedig, is geduld en om aan te hou tot jy deurbraak kry. Kom ek vertel julle 'n storie van lankmoedigheid. Sien, my vriend was nie 'n uitstekende atleet gewees nie, maar hy was lankmoedig. Ons het almal in die top 10 gekom, ons het die 10 km wedstryd deelgeneem. Sommiges het die eerste gekom, sommiges het tweede gekom, maar hy derde gekom en hy, my beste vriend, het laaste gekom. En hy het nog steeds 'n medalje gekry. Hoekom? Omdat hy lankmoedig was. Liefde is lankmoedig, dis geduldig. Liefde gee mens tyd om te groei. Dis soos 'n boer wat wag op sy oes. Hy trek nie net sommer die plant uit nie. Al is dit nog so klein. Of omdat dit nie vinnig genoeg groei nie. Net so is God lankmoedig met ons en wag totdat ons ook vrug dra. Kan ons nie maar ook lankmoedig met mekaar wees nie en mekaar help om te groei in Christus en op te hou oordeel. Kom ons lees in Efesiërs 4 vers 32. Efesiërs 4 vers 32. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Hoe bewys Jesus sy vriendelikheid? Jesus was Judas se voete, al weet hy dat hy gaan verraai word. Kom ons lees verder in Lukas 22 vers 50 en 51. En een van hulle het die diensknegt van die hoofpriester getref en sy regteroor afgekap. Maar Jesus het geantwoord en gesê, hou op, dit is genoeg. En hy het sy oor aangeraak en hom gesond gemaak. Jesus bewys vriendelikheid
en ontferm. Hom oor die Nee, wag, Jesus bewys die vriendelikheid en ontferm hom oor die dieskneg en hy maak sy oor gesond. Ten spyte hoe hulle hom behandel. Maar dit is ook hoe ons vyande behandel. Ons wil hulle altyd seermaak, ons wil altyd iets doen. Dis daai Engelse woord, daai revenge, ons wil altyd revenge vat. Hoekom kan ons nie optree soos God nie? Hoekom kan ons nie soos hy wees nie en vergewe? En ons kan God se liefde teenoor mekaar wys nie. En Jesus het ook ontferm hom ook oor die sondaar wat langs hom aan die kruis gehang het. Ten spyte van sy eie pyn en seerkry, vat hy hierdie tyd om hom ook te red. Kom ons lees Lukas 23 vers 34. Lukas 23 vers 34. En Jesus sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor gewerp. Jesus hang aan die kruis stikkend, vernederd. Hy's seer gemaak. Hy's verraai. En verloon tog, maar tog vra hy vergifnis vir almal wat hom seer gemaak het. Het jy al op die plek gekom dat liefde so 'n deel van jou is, dat jy so kan vergewe soos wat Jesus vergewe? Jesus vergewe ook vir Petrus wat hom verloon en stel hom aan om sy mense te voed. Het ons daai hart? Kom ons lees in Filippense 2 vers 3. Filippense 2 vers 3. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydelik eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Dit is soos wanneer daar in 'n vertrek 'n lig brand en dan word 'n tweede lig weer aangesit. Dan skyn nie een lig nie dowwer as die ander lig nie, hulle albei skyn dieselfde. So die ligte word nie bedreig nie, want die een lig kan nou nie beter wees as die ander lig nie. So ons moet uit nederigheid onsself nie hoër ag as ander nie. Net omdat ek hier bo staan, maak my nie beter as julle nie. Ons almal is dieselfde. Ons almal is mens. Soos ek weet nie. Ek het altyd vir my vrou gesê, al is jy 'n pastoor, jy kan nie jouself hoër ag as ander mense nie. Dis daai werk nie. So ewenes as daar buite loop, elkeen van ons ook. Ek weet dit is baie keer moeilik, want baie keer kyk ons af na mense, dan weet ons hy nie so lekker nie, maar ons moet nederig wees. Ons moet dieselfde wees, ons moet dieselfde na mense kyk. Soos wat jy vir jouself in die spieël kyk, so moet jy ook aan vir ander mense kyk. Kom ons lees in Efesiërs 4, 26 tot 27. Efesiërs 4, 26 tot 27. Word treurig en moenie sondig nie.
Laat die son nie ondergaan oor julle troon nie. En gee aan die duiwel geen plek nie. Ons mag kwaad word, ons almal word kwaad, maar dis nie Sondag nie. Ons moet ook nie kwaad bly nie, en ek weet daar is 'n moeilike een, om nie kwaad te bly nie. Want hoekom? Want as jy altyd kwaad bly, gee jy die duiwel 'n plek. As jy vol van God se liefde is, sal jy nie woede laat wortel nie. En jy sal ook nie sommer verbitterd raak nie, maar ek weet dis 'n moeilike een. Ons almal is kinders van die Here, maar ons word kwaad. Ek self, so wil dink ek sê engeltjie nie. Kom ons lees in Markus 10 vers 25. Markus 10 vers 45. Want die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Jesus het gekom om te dien. Jesus het sy disippels se voete gewas. En om iemand se voete te was soos 'n slaaf, jy het die slaaf se werk gedoen. Maar Jesus het gekom, hy het mense gesond gemaak, voer duisende, spandeer tyd saam met 'n tollenaar en bewys respek aan 'n prostituut. Jesus, die Seun van God, soek nie sy eie belange nie. Hy dien alles. Alles wat God doen, doen hy uit liefde uit. Vir ons het hy die aarde geskep, vir ons, hy verloor ons teen sonde, en hy laat sy Seun sterf, om ons weer terug te kry, nie eenmaal nie, soek hy sy eie belange nie. Kom ons lees uit Johannes 8 vers 32. Johannes 8 vers 32. En julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Wat is die waarheid? Ons het God se liefde in ons, so ons is vry. Ons hoef nie rekord te hou van hoe kwaad ons word en hoeveel foute ons doen nie. Want ons is alreeds vergewe vir dit. Dit wat gebeur as jy vergewe, dit is soos 'n persoon wat 'n baie swaar rugsak dra. Hy voel die gewig en hy loop met daai sak. En hoe verder hy loop, hoe swaarder en hoe swaarder word hierdie sak. En hy kom tot op 'n punt en hy haal die rugsak van sy rug af. En daar's verligting van pyn. Net so kan al ons foute en al ons dinge kan ons by Jesus se voete gaan sit. Dat hy die pyn vir ons vat, dat ons verlig kan wees. So vat al jou laste en goed, vat dit na Jesus toe. Kom ons lees in 1 Johannes 4 vers 16. 1 Johannes 4 vers 16. Okay.
Dis hier ek my plek verloor. Amen. Amen. God se liefde bedek alles. Kom ons lees in Spreuke 10 vers 12. Haat wat verwek twist, maar die liefde bedek al die oortredinge. Jy sien as jy R20 vat en jy vrommel hom op en jy trap op hom, jy maak hom vuil, bly dit nog steeds R20. Die waarde bly dieselfde. Omdat God jou waarde bepaal, sy liefde bedek alles wat met jou gebeur het. Sy liefde maak jou meer as 'n oorwinnaar. Sy maak nie saak nie. Omdat God ons liefhet, is ons beskerm. Ons weet wat liefde is. Dis nie selfsugtig nie, is nie kwaadwillig nie. Liefde kies om te doen wat reg is. Ons weet dis moeilik. Kom ons lees weer 1 Korintiërs 13, ek gaan sommer van hier af lees. Die liefde vergaan na meneer, maar profeseë, hulle sal tot niet gaan, of tale, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Alles in hierdie wêreld is tydelik, maar liefde bly vir ewig. Liefde hoop alles. Liefde hou hoop, selfs wanneer dit moeilik gaan. Gaan ons vandag glo in die hoop van liefde? Gaan ons toelaat dat God se liefde alles bedek van ons, tot op 'n punt dat ons kan vergewe, net soos wat Jesus vergewe het? Jesus het sy liefde bewys, dat hy die kruis gesterf het vir ons. So ons kan ons haat, al ons wrokke wat ons het, kan ons by Jesus gaan sit. Omdat Jesus ons al reeds vergewe het, het hy dit reeds vergewe. Jy sien, God se liefde is ook hoe jy met mense praat, hoe jy mense behandel. Hoe praat jy met jou gesin? Hoe behandel jy mense? Daai mense wat jou seer gemaak het, is jy bereid om hulle te vergewe? Wys ek hulle God se liefde? Deur geloof is ek vandag reg om op die plek te kom. Ons almal wou op die plek kom waar Jesus was. God toelaat om liefde alles te laat glo, alles te laat bedek, en dat sy liefde alle hoop in my is, sodat ek 'n oorwinnaar kan lewe, dat ek soos 'n oorwinnaar kan loop. Dis soos my preek wat ek gesê het van die ene ry voetstappe in die sand en goed. Dit is presies soos hier. God moet ons dra.
Ons wil almal soos hy wees, ons wil almal hy met ons dra, soos ons loop, ons net een stel voetspore sien. Ons wil nie twee sien, want soos twee sien, weet ons, God dra ons. Kom ons sluit ons oë. En ons bid net 'n bietjie, en ons vra die Here, dat hy ons net weer die liefde kan wys, dat ons sy liefde kan ervaar, teenoor onsself en teenoor mense. Here, kom vandag, Here, ons bid en vra, Here, dat U ons hart net weer sal oopstel, Vader. Here, dat U vir ons die liefde sal wys, Here. Here, dat U die goddelike liefde sal wys, Vader. Here, dat ons sal kan vergewe, Vader, soos wat U vergewe, Here. Here, en ek bid, Here, en ek vra, Vader, Here, dat ons die lig sal wees, Here, dat ons die lamp sal wees. Here, dat ons ook die olie wat ons het, Here, dat ons dit sal kan deel met ander mense, Here. Dat hulle lig ook kan begin skyn, Vader. Here, ons sê dankie, Here, vir U liefde, Here. Here, ons bid, Here, en ons vra dit alles, Here, in Jesus se naam. Amen.